So, dat was dan ook snaakse dingen geweest. Ja! Zien, dan zijn die mensen werken ze lekker niet. Dat is niet klein stront. Ik was die secretaris. So, niemand heeft mij ooit gefotografeerd. Ik dacht, nou, was ik een jet set. Ja, nee, met die groot jet set. Oeps, oepsie. Wauw. Dat is awesome. Is jammer. Dat is waar. Say, yes, I will, Miss Magdalene. Gewees is nog. Is nog. Ons vereer gasten wat vroeger op Sandra op het drafstap was, maar ongelukkig vandaag niet meer bij ons is nie. Maar ik wil ook hulde brengen aan iemand wat nog wel bij ons is. Een man wat een geweldige impact gemaakt heeft op de mediawereld. Zijn bijdrage was van onschatbare waarde. Ik denk als een mens, als ik voor jullie tonse CV moest gelezen, dan zou ons volgende jaar met feesttijd nog hier gestaan het. Als ik naar Ton Vosloo kijk, dan symboliseer hij omtrent kennis. Als een briljante journalist en courantbaas, het hij zijn kennis uitgeruild met de wereldse invloedrijkste mensen. Ton Vosloo is die man wat Naspers uit die woestijn geleid het met zijn besluit om samen met Koos Becker betaald televisie te beginnen. En dit was waarschijnlijk die begin van die technologische media-revolutie in hierdie land. Naspers is uitgebouwd tot een van die machtigste mediagroepen in die wereld, van China tot in Indië tot bij Amerika en Brazilië. En dit was net die begin van die ontwikkelingen wat nog voorlee. Ton Vosloo is die beschermer van die kunste in al zijn vorms. Hij heeft een groot aandeel gehad in die totstandkoming van die nationale kunstefeesten en hij woont het gereeld bij. Hij is die beschermer van die Kaapse Philharmoniese Orkest. Ik verstout me om te zeggen dat door zijn betrokkenheid dat die orkest vandaag nog oorleef. Ik kan hierbij bijvoegen nog dat zijn liefde voor die Afrikaanse taal niet net in zijn pijp journalistieke bijdraas weerspiel is nie. Maar ook dat sy onvoorwaardelike ondersteuning van die Afrikaanse boek en die theater een groot rol gespeel het om van daardie kunstvorme dat hulle nog so floreer op die oomblik. Ton is al jare lid van die WWF, die World Wildlife Fund. Hy is een man wat hyperbewus is van die omgeving en die mense verantwoordelikheid om betrokken te wees by sy omgeving en dit jaloers te beskerm ook teen aardverwarming. Ton is een welbekende filantroop, een weldoener van mensen en van verdienstelijke zaken en organisaties. Daar wordt gezegd dat die kostbaarste ding wat een mens aan een ander mens kan geven is jouw tijd. En Ton was nog nooit schaam om zijn tijd voor andere mensen te geven. Die lewe het mij geleerd dat sommige mensen niet vervangbaar is. Nie. En Ton is een van hulle. Hanlie Retief het vir Ton die anker in stormwaters genoemd. Dit is hij inderdaad. Hij is een mooi beeld om hem te beschrijven. Maar hij was ook in zijn loopbaan die storm. Een man wat niet in de mediawereld, maar die ganse Zuid-Afrikaanse landschap stormerhand aangedurf het, beïnvloed het, verover het en voor altijd verander het. Ton, dus voor onze geweldige eer dat jij beschermheer van die Foxwood feest is. En het is gepast dat jij vandaag in die roemrijke tuin van Foxwood vereerd wordt. Voor jouw onvergelijkelijke bijdrage op so baie gebieden. Maar ik heb gesmash. Ik moet je ons gezamenlijke poging was niet uit. Maar nou ja. Soos julle dalk allemaal sal onthou, in Zorba the Greek, sê Zorba voor die jongman. A man needs a little madness, otherwise he can never be free. Nou wil ek net opsom en sê, Ton is vir my altyd, as ek aan hom dink, hy is beskaafd, wat nogal baie sê vir 'n koerantman. Jy kry dit nie aldag nie, hy is intelligent, hy is ontsettend menslik.
maar vooral ook hy het die titselkie malheid, wat hom een wonderlijke vriend maak. Lang David verleer my voorganger, dit was toe hy oorgeneem het na Hubert Kutse, wat die beeld tot stand gebring het, of deur die direksie, het ons toe in 1974 het ons beeld gestig, die dagblad. In die hele oorwig in. Van, en Marius Jooste het geweet, toe, en hy is nog een feit op sy hande. Toe stig hy vinnig in Courante in die Noorde, in Pretoria, om dit toe te missel. Ja. Toe was dit beeld teen vier ander dagblaaie. Wat er was die nou weer geweest? Dis die Transvaler in die Vaderland in Johannesburg, in Oggendblad in Hoofstad. Dis reg. En toe ons in februari 83 klaar was, toe is daar net beeld oor. Ek spog nie, ek sê my net, maar dit was nogal een prestasie. Slavin word ek weggevoer. Jammerlik naak die glorie van my hoofd geplinter. Moe nie die boeg van jou levenskap teen die golwe stuur. Vaar saam met die wisselinge van jou lot. Kom, ek gaan jy nou vir die spin vat. En daai dingetje van jou. Daai ek denk, dan gaan my trek. Hey, maar recht vir jou. Goed, kom, laat ons gaan. As ek aan Milla Lou dink, dan kom die woord mooi by my op. Sy was vir my een mooi mens, fisies en psigies. Sy het die mooiste bene gehad wat jy nog ooit gesien het. En sy het die heerlikste sin vir humor gehad. Ek het een keer saam met hulle afgeraai Kaap, toe saam met haar en Anna Kloete. En ek dink, ek was juist in so'n kewerkie gewees, al die pad af Kaap toe. En ek dink nie, ek het al ooit so baie in my lewe gelag nie. Ons het kort diskant vereniging een papwiel gekry. En Milla het gesê, ons wys net een been, dan stop daar een man. En inderdaad, dit het ook so gebeur. Milla Lou wat vir my geleer het van asemhaal, van stemgebruik. Ek sal haar nooit vergeet nie. Markie, jy was Milla se buurvrou en vriendin. Dis reg, Sandra. Ja, ek het seker omtrent 12 jaar lang sal gebly daar in Brixton. Ons het seker meentehuise gehad. So daar was nie 'n vreeslike groot erf tussen ons nie. So ek kon baie keer in die oggende 5:00 dan hoor ek sy is besig nou om die tuin nat te maak, jy weet, so vroeg in die môre, want sy het altyd gesê, sy is nie 'n goeie slaper nie. En baie vroeg in die oggende al omtrent hier van 6:00 af, het van haar studente al na haar toe gekom. Daar was baie van die Igoli spelers, byvoorbeeld soos Christe Klerk, wat ek onthou altyd hier 6:00 aan kom, maar nou hoor ek nou hulle gesprekke, wat as hulle op die stoep staan, dan begin hulle al te praat oor kriket en oor politiek en dies meer, jy weet. Maar ek meen, daar het so baie mense deur haar gegaan met die ADK en alles. En Frans Marx het baie van sy studente, of nie van sy nuwelinge eintlik, na haar toe gestuur, wat nooit gespeel het nie, sodat sy vir hulle nou weet kan afrig en alles. En hoe het jy haar as mens gevind? Sy was 'n vreeslike innemende mens en sy het altyd 'n oor en 'n skouer gehad vir almal. Ek dink sy was 'n moederfiguur gewees vir al haar studente. Want sy was 'n baie sosiale mens, sy was baie lief vir partytjies, was sy nie? Absoluut, sy was 'n mensmens, sy was eintlik 'n mens, soos hulle altyd sê. En ek onthou altyd met die aande wat sy na haar studente oorgenooi het, toe sy nou al, ach, hoe sal my sê, bietjie ouer was, toe dan raak sy so aan die slaap, en die musiek het hard gespeel, maar dan skrik sy so wakker, en dan sê sy, kom, jylle moet keier, kom, bring nog vir my nog 'n dop. Jy weet, sy was vreeslik altyd, jy weet, sy daarvan gehou, om mense om haar te hê. Jy weet, as jy met een student vir 'n uur per week werk, dan leer jy jou student ken. Jy leer sy bye ken, jy leer sy frustrasies ken, en jy kom eintlik baie nader aan jou student. En omdat jy hom as mens so goed leer ken, kan jy baie meer uit hom uithaal. 3, 1, 2, 3. Ek het van die hoof net toe besluit, hy sien 'n flikkering van talent ergens. En toe vir my gesê, ek gaan vir jou aanstel in die skoolgroep op een voorwaarde. Jy gaan ADK toe.
en gaan loopklas by Malala. Jy sien, in daardie stadium was daar nie 'n drama departement by Tuks nie. En selfs al was daar een, sou ek nie kon bekostig het nie. Ek sê dit, as Egard my nie aangestel het by Tuks en ek nie klas geloop het by Malala nie, sou ek dit gelos het, want dit was nie 'n dringende passie by my om 'n akteur te word nie. En ek het onmiddellik begin by haar elke week 'n klas gehad. En alles geleer wat my basiese dinge betref, tegnies. Maar ook nie net tegnies nie, jy weet. Toe ek begin by Tuks het ek 10 pond 'n week gekry. En daar het ek my verblyf betaal, kos, Spaanse dansklasse en vir Mila. En sy was vir my byna soos my ma wat vir my kos gestuur het saam my pa, omdat sy geweet het ek ly honger. Het kon ek nie altyd vir Mila bekostig nie. So sy het heel dikwels vir my krediet gegee, en moes ek na 'n paar weke kon ek dit bybring. Franziska, jy het Mila se werk by die ADK oorgeneem hier bo in die noorde. Vertel ons bietjie meer van jou ervaring en liefde vir Mila, want ek weet jy was baie lief vir haar. Ja, ek dink die belangrikste is dat sy vir my 'n mentor was en vir vele van haar studente. En elke dag wanneer ons haar werk voortsit by die ADK, probeer ons bou op dit wat sy gedoen het. Sy het altyd vir my gesê, Franziska, moet asseblief net nie ophou toneel speel nie. En sorg dat die ADK nie ophou toneel speel nie. En ek dink dit is die missie en die visie wat ons het, ja, om haar werk voort te sit. Sy was vir ons allemaal 'n voorbeeld. Sy het geen nonsens benadering gehad met haar studente. Dit het allemaal baie goed geweet. En dit is ook hoekom haar werk van so hoë gehalte was. En dit is waarna ons streef met die uitbreiding van die ADK. Ons is gelukkig en ons kan vandag kyk na al ons takke. Ons begin nou met 'n tak in Kaapstad. En ons het reeds takke in Johannesburg, van 'n Bylpark en Potchefstroom. En ek dink dit sal vir haar 'n vreugde kon wees as sy kon sien hoe ons voortstuur. Ja. Op haar wonderlijke werk. Ja, Nete, jy weet, sy het vir my klas gegee aanvanklik toe ek nog student was by die ADK. En daarna het ons vir baie jare saam gewerk, weer hier en daar saam gespeel in 'n radioproduksie en so aan. En ook later van tyd het ons, sy my gebruik in 'n program wat, of eintlik 'n reeks verhoog optredes wat ons gedoen het om mense op te lei in opsigte van kinderversorging, jy weet, drankmisbruik en die soort van goed en so, maar ek was verskriklik lief vir haar. Sy het mos daai wonderlike warmte gehad, jy weet, en 'n spontane humorsin, jy weet, wat ek baie geniet het en so. So ek was verskriklik baie lief vir haar. Mila, ons plant vir almal 'n boom op hierdie program. En nou wil ek by jou weet, wat is jou geliefkoosde boom? Want ek wil nou die boom gaan kry of jou plant. 'N akkerboom. 'N akkerboom, nog ene. Weet jy hoe baie mense hou van akkerbome, né? Nee, dit is Oktober maand as die akkerbome begin bloei. Ja. Pragtig, net my elke ding as stil los. As die blad stil bome. Liewe Mila, soos jy is jou boom toe die mooiste boom in die tuin. Walbome in die stil vroeë môre, as dit oos gaan lê. Wie kan dit sê? Wie kan dit mooier as die tortel sê? Wie kan dit sê? Wie kan dit mooier as die tortel sê? Onthou, die belangrikste deel van wat ons saam gedoen het, is dat op 'n stadium toe ons almal miskien 'n bietjie oorgegee het in hyself, het ek hom weer gekry op die ouderdom van 80 om weer te kom speel in video's, weer op die verhoog te verskyn. Ek onthou die suurstof, die stretcher backstage, hy lê daar met sy suurstof en hy lê daar tot die intro speel van Hasie. Dan trek hy alles uit, hy stap op, ja, en hy is hierdie jong,
breakdanser. Jou brein nog nooit, jou donkerkop, jou pannenkoek, jou lollipop, jou toetsie toet, jou zonnestraal, jou kom ek nog haal. Jou suikerriet, jou wit beskuit, jou meeborstroop, jou moskompie, jou enangnes, jou vleesbestee, wat jou wil ek nog kree. Hasie, hoekom is jou ster so kort? Hasie, hoekom is jou ster so kort? Hasie, hoekom is jou ster so kort? Wat het van jou stertje geword? Ja, ek weet nie. Jou appeltert, jou mieliblaai, jou torreldeef, jou koringaard, jou sak vol goud, jou diamant, hoe ek is aan die brand. Jou pikswatslang, jou sielemoen, jou heksekind, jou skorpioen, jou krokodil, jou wilde en jou liefde wil ek wen. En Hasie, hoekom is jou ster so kort? Hasie, hoekom is jou ster so kort? Hasie, hoekom is jou ster so kort? Wat het van jou stertje geword? Jou brein nog nooit, jou donkerkop, jou pannakoek, jou lollipop, jou toetsie toet, jou zonnestraal, jou kom ek nog haal, jou suikerriet, jou wit beskuit, jou meeborstroop, jou moskonfiet, jou jenangnes, jou vleesbestee, wat jou wil ek nog kry. Ek onthou baie goed hoe ons as kinders, saam met my ouders, in die theater toe gegaan het, waar ons vooral naar Aldebo gaan kijken. Aldebo fliek, Aldebo en Frederik Burgers was die toppunt van vermaak geweest. Hij was voor ons so snaaks geweest en ons kon niet wachten om nog een Aldebo prent te zien. Nou ja, eerst baie jare later zou ik voor Aldebo ontmoet. Die befaamde komediant. Eigenlijk, jouw pa was die beroemdste komediant zeker geweest en jij is nou ook een acteur, jij volgt in sy spore. Hoe het jy jou pa beleef? Ons is Aldebo se seuns, ons het die naam en Hasie en daai goedjies, maar ons het nooit eintlik besef wat my pa vir mense beteken het nie. Toe ek in die vermaaklikheid besef het, en dit was eintlik te danke aan Steve Hofmeyer ook gewees daai tyd, ek was 17 jaar oud toe hy met Tuka begin het, en daar het my oë oopgegaan, dit wat my pa vir mense beteken het. Ons was in die Sandra Placidia theater gewees, en ons het die vertoning gaan bywoon, en ek dink daar was 1500 mense, en toe my pa op die verhoog opstap, toe staan 1500 mense op, en daar so het ek begin nieuwsgierig raak om net te besef, want ons het maar groot geword, hy is Aldebo, ons dit is maar die deel wat ons ken. Ja. En ek het toe besluit om drama te gaan studeer, en die eerste dag wat ek toe nou daar ingestap het, was al ons eerstejaars nou daar by mekaar in die groenkamer, en die docente het daar gestaan, en ek weet toe nou nie lekker wat om te doen, en die volgende oomblik nee, verwelkom hulle ons allemaal, en die toe sê die prof daar so, en Aldebo se seun is ook hierdie jaar ingeskakel, en daar swaai al vier docente om te kyk waar is ek, en toe gaan staan ek maar agter die grootste persoon daai so. Oor toe rus die mantel so 'n bietjie swaar op die skouers. Ja, dit was net vir my ewe skielik, nou is die druk op daar so met die studering, en in die bedryf toe ek nou, my voetspore is nog klein, maar oral waar ek gekom het, is die respek wat hulle vir hom gehad het as akteur, en as mens is net ongelooflik. Op die stelle wat ek al die voorreg gehad het om in te speel, het allemaal met soveel lof met hom gepraat en al hierdie mooi dinge oor hom te sê gehad. Nie net as akteur nie, hulle het gesê hy is een van die maklikste mense om mee te werk, maar hy is ook een van die vriendelikste en ordentlikste mense wat hulle ontmoet het. Al Toby Kroné het altyd gesê jou pa is 'n absolute gentleman. En dit het ek so deur die tyd wat ek nou aan die vermaaklikheid is beleef, en dit is maar die vermaaklikheidskant daarvan. As 'n pa het ons lag nou nog, hy het nooit probeer snaaks wees by die huis nie, maar dit het maar eintlik net gebeur. Maar as pa figuur, hy kon nie altyd gedoen het saam met ons wat ander pa's gedoen het saam met hulle jonges nie, maar hy het saam met ons cricket gespeel en hy het altyd vir ons stories vertel of saam met ons flieks gekyk, wat 'n groot voorreg was. Die voorbeelde wat hy vir ons gestel het, hy was een van die mense wat ek nog nooit gehoor het 'n slegte woord oor iemand anders te sê gehad het nie. As hy 'n persoon dalk nie oor die weg gekom het nie, wat bitter min was, het hy net niks daaroor te sê gehad nie. Dit was maar net een van daai dinge gewees. En 'n baie groot voorbeeld wat hy vir ons ook gestel het, is hy het almal dieselfde behandel. Of dit 'n hawelose persoon op straat was, en of dit 'n aangesiene persoon in die gemeenskap was. Hy sou gestaan en gesels het en 'n koffie gaan drink het met die persoon, en dit was 'n groot voorbeeld wat ons gehad het in ons lewens. Ek is siek en sat vir hierdie voeltjies van die velde. Hoe weet jy? Miskien het sy 'n pragtige stem. Al miskien. Dit sê jy elke keer. Maar onthou jy die kwee voor van Pietersburg? Kwee! Kwee! Sy het my amper doodgemaak.
Dank je. El? Haar hot, haar kom terug. Hot, haar hot, haar hot, haar hot, daar weg je weer. Haan, drie. Links, rechts, links, rechts, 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 rechts. Ja, nee, ons het, hy is nou amper 21 maanden. So, ja, ek denk my pa sou baie trots gewees het. En ja, nee, dis 'n liefdevolle kind. En ja. En lyk die kleintjie na jou pa? Ja, hy het vir my baie trek in hom. As hy bietjie lag of as hy sekere gesigte trek, het hy nogals vir my trek na my pa. Hoe onthou jy jou pa? Hy het eintlik alles gegee wat 'n pa sou kon gegee het. Hy het baie goed golf gespeel en hy was 'n sportpresteer gewees, op skool ook gewees. En dis maar, ek dink die kant wat ek maar na hom erf is, maar die sportiewe kant, my broer meer die drama kant. Maar as pa was hy altyd, hy het altyd grappe gemaak, nie dat hy bedoel het nie, maar dis maar die mens wat hy was, is maar 'n grappige mens, op stage of in die huis self. Maar 'n baie liefdevolle mens. Baie liefdevol, sagte hart en ja, hy was 'n ongelooflike pa. En een paar op zich. Ja, nee. Ek is een typische voorbeeld. Ek het al so dikwijls verlief geraak, maar elke keer als ik die groot vraag slinge, dan sê hulle, ach, Eva, Eeser, jy is te haastig. Ons wil meer tyd hê om daaroor na te dink. Nou ja, elke keer als ik een mooie nooi raak loop, dan sla my hart op gelop. En my aftrek verdwyn. Ja, dit kan ek sien. Hansa, vandag plant ons 'n kissing ayoba roos vir El. Ag, dis my so voorreg, Sandra. Weet jy, 9 jaar terug het ons sy hande hier uit sy hande self hier gelê en toe was Steve hier so en Elik en Azar was ook hier, so dis vir my vandag 'n baie besonderse dag om weer hier te wees. En ek gaan kom kyk of die roos nog mooi groei. Ons gaan hom mooi oppas, ja, ek beloof jou. Ja. OK, kom ons plant hierdie roos. Alex, sit jy vir ons 'n bietjie van die potting soil en wat dit ook al in Afrikaans is. Dit is ons roosie klop daar so. Julle boets, manne. Ek moet dit gewoonlik doen. Ek gaan een peertje met jou ook raas, want jy vat hem aan sy nek. Dit is mooi, ons moet afkrik. Nee, jy is recht trek, Alex. Peertje heeft vir my gesê, ek verwurg die plant. Ah, dat valt. En nou kan jij, kan net als het klaar is, kan jij. Maar teewissie, ek het gedroom die trollie ry met ons. Wat lag jy, ou lelik? Ek lag omdat ons jou gevang het. Waar is ons? In Gifappeltjie land op pad tronk toe. Ja, jy wil ons in die waantjie sit en slaap? Ons wil huis toe gaan. Maak oop die waantjie. O, nee. En ek het altyd die stem gehoor in my kop. Ja. Jy weet. Ja. En, maar dit was nogal 'n bekommernis toe ons met die televisiereeks begin het. Ja, ek wil net jou vra. Hierdie klein poppie, want sy is maar klein, ek dink sy was 16 cm of iets. Ja. En of die stem nie te groot sou wees vir haar nie. Ja, ja, weet. Ja. Maar dit was toch nie. Dus. Nee, snaaks genoeg. Het was 'n groot, jy weet, senuweeagtigheid. Die middag toe ons die stemme by die poppies begin sit het. Die ander stemme het perfek gepas. Wena, jy het aan baanbrekerswerk hier gedoen, hè? Kyk, jy was die eerste vroulike omroeper wat wêreldomroep in Nederland gaan uitsaai het. En toe het jy ook organiseerder geword van radio. In Natal, toe, ja. Ja, en toe was jy die eerste vroulike direkteur van die SAK TV. Ja, TV1, jy weet die Afrikaanse televisie. Ja. Dis ongelooflik, man. Hoe was jou
tijdperk hier? O, ek moet jou sê, by julle loopbaan in die SAIK, jy weet wat, het ek altijd gedink, daar is seker min genades wat so groot is, is dat mens in een werk inkom wat vir jou lekker is. Ja. Soma uit die ja. staanspoor. Ja. Jy weet. Rian, jy en Werna het jarenlang saamgewerk. Hoe het jou ervaar as collega en as vriendin? 47 jaar, want ek het haar in 1967 leer ken as collega omroeper by die destijdse Afrikaanse diens van die SAIK. En ons het in die tyd hechte vriende geword, al het ons nie mekaar se drumpels deurgetrap nie. Maar wanneer een mens by haar gaan kuier het, het het altyd gevoel of jy haar elke dag sien. Want sy het so 'n ou wêreldse beleefdheid aan haar gehad. Een hoflikheid wat een mens deesdae selde teekom. Sy het altyd tyd ingeruim vir enig iemand. Maak nie saak hoe belangrik of hoe onbelangrik die persoon was nie. En as collega het sy daar die perfectionistische streep in haar gehad. Die ding was altyd perfect. Hy was nie goed genoeg nie, hy was perfect. En so het sy ook met Afrikaans as taal omgegaan. Sy het gesorg vir die hoogste standaarde in haar programme. En sy het Afrikaans nie net voor die microfoon en voor die camera suiwer gebruik nie, maar ook in haar omgang met mense. Maar dit was altyd ontdaan van enige aanstellerigheid. Haar lieflike humorsin sal my altyd bybly. Soms averegs, maar altyd in die kol. En mens kon heerlik skaterlag saam met haar. En dit was wonderlik om haar as 'n vriendin en 'n kollega te hê. Ek sien, wat maak jy daar bo? Ek gaan my dakkie ver vir die koningin by. Sies, julle lag vir my. Julle dink altyd julle snaaks. Dis die vee koningin, ek sien nie die koningin by nie. O, ek het 'n bietjie vergeet van die vee koningin. Jy weet, dit is hoe ek haar ook onthou. So, stoute glimlag en 'n vonkel in die oog. En 'n warmte wat sy uitstraal. Mens het altyd thuis en op jou gemak in haar teenwoordigheid gevoel. Ek dink elkeen wat haar geken het, sal haar altyd mis. Ek weet, julle het albei in die buiteland gewerk. Het julle mekaar ooit daar raak geloop? Ons was nooit gelyktydig daar nie. Werna was een van my voorgangers by die Afrikaanse diens van Radio Nederland Wêreldomroep. En toe ek in die vroeë 70er jare daar was, het sy my kom opsoek vir my en my vrou. En ek onthou, ons het een aand Amsterdam ingevaar en ons het by 'n plek genaamd die Wienerwald ingestap en ons het ons aan Grand Marnier likeur begin oorgee. En ek hou nou nog in my album die kwitansie van die aandse kuier en ek dink ons het tussen die drie van ons iets so 27 likeurs gedrink. Ons is gelukkig met 'n treinhuis toe. Ja, nee, maklike ding van Europa, die treine en die taksies. En gelukkig het julle nie in 'n kanaal beland nie. Werna, jy het gevra vir 'n penakker en ons het vir jou een geplant, maar hy het in die skaduwee van 'n groot boom gestaan. Ons het hom oorgeplant en nou lyk hy baie gelukkiger. So hier is jou penakker. Nee, ek het 'n Skotse oom gehad, baie ligter. Jy weet, die Skotse is baie ligter. Baie mense. En as ek hom kuier het by my tante, het hy altyd gesê, "Oh, here comes our tragedy queen." En was jy? Nee, ek dink nie ek was 'n tragedy queen, maar ja, ek was van laerskool af. My grootste dag van die jaar was die skoolkonsert. Steve, jy het 'n hele paar keer saam met Hermien Dommese gewerk en dit was oor 'n lang tydperk, so jy het haar goed leer ken.
Ja, kijk, ek sal nooit op Hermiense stasie wees nie. Dit is nou maar een ding, elke reeks het sy matriarg. Sy was natuurlijk die enigste ene, ek bedoel, jy skrik jou dood as Guy Kortner voorbijloop. Daar was natuurlijk Mimi Koetse, met haar blokjes raaisels in Duits natuurlijk. En dan was haar Hermien Dommese. Sy was selfs soos een matriarg in die oog van Frans Marx, wat maar eigenlijk ons matriarg was. Maar hy het geluister vir Hermien, maar ek onthou gesprekke met Hermien. En Egard van den Hoven oor die oud toneelgeselskap, hoe hulle getoer het en hoe om so'n toer praktisch te maak. En ek het baie inligting by hulle gekry oor hoe om dit oor te dra na jou pop- en rockmuziek van vandag, hoe om so'n toer een praktische ding te maak. So ek sal hier, en dit is geen geheim nie, al die groot geeste van die verlede en Hermien Dommese is beslis een van daai. As een mens dink aan Hermien, dan baie mense sê, is net theater, sê is net een theatermens. Maar sy was baie volledige mens, sy was kultuur, kunst, muziek, net haar hele wees het kans uit, of liever kultuur uitgestraal. Dit is wat ek van haar onthou. Ek dink wat ek verstaan, wat ek nou verstaan, amper te laat, is dat sy, ja, sy was een ma, ons was baie lief vir haar, ons het lekker saam gewoon, saam gelewe, sy het ons opgevoed, saam met ons pa. Maar die bydra wat sy gemaakt het, sien een mens nou eers die vrugte daarvan. En weer eens die vrugte is amper al verwelk. Nee, ek was ongelooflik lief vir Hermien. Jy weet, ons het ek daar baie vrydae aande gaan haal en dan sit ons in die kombuis en dan maak ons kos. En ek sal nooit vergeet een vrydag aand nie. Toe vat ek 'n blaarslaai, want ek het gedink dit is baie nice om dit so te doen. En toe vat ek 'n skerp mes en ek sny die blare so af en jy weet so mooi die hele kop. Die kop. En Hermien het so gesit en bekyk en toe sê sy vir my, nee, hou op onmiddellik. Toe sê ek, Hermien, kom. Toe sê sy, weet jy wat sal die Franse kokke doen as hulle sien wat jy hier aanvang met slaai? Toe sê, kan ek jou wys hoe doen die mens dit? En toe wys sy vir my. En van daai dag af het ek dit nooit ooit weer gedoen nie. Nee. So jy het baie geleer van slaai. Ek het, ja. Ek wil het nooit vergeet nie. As ek aan Hermien dink ek aan 'n persoon vol grasie, iemand met soveel passie en intelligentie. Ek onthou so goed dat, selfs op televisiestelle, waar allemaal nonsens praat en oor koekies en kalfies praat, en, was Hermien nie so nie. Hermien het altyd een indringende gesprek met jou gehad. Ek onthou haar passie vir haar boek oor ballet, wat sy besig was om te doen. Ons het urenlang daaroor gesels. Ek sal haar nooit vergeet nie, sy het my baie geleer. Pieter, ek wil vir Pieter vra, om sy herinneringe van Hermien met ons te deel. Hermien het prachtig aangetrek. Sy het in designer klere altyd keurig en totaal versooi gelyk. Sy was 'n vrou as 'n vriend met 'n geweldige deernis. Vir haar vriende, sy het hulle ondersteun op 'n baie saaklike, cerebrale manier. Sy kon vir jou baie goeie raad gee, en sy wou graag vir jou goeie raad gegee het. Sy het uit haar pad uit gegaan om dit te doen. Ek het haar verskriklik gemis, toe sy baie siek begin word het, en dit het vir my 'n hele tyd geneem om my lewe te definieer sonder Hermien. Sy was 'n geduchte mens, sy was 'n kampvegter vir sake, en sy was 'n kampvegter altyd vir, in haar oordeel, goeie sake. Dit was altyd ten bate van ander mense, veral, en ek wil amper sê, uitsluitlik ten bate van die kunstenaars en die kunste. Haar bydraes daai was iets ongelooflik. Dit was 'n voorreg om haar te ken, en dit was 'n groot verlies toe sy nie meer in die ronde was nie. Ek dink alles wat jy gesê het is hoe ek haar ook onthou. Sy was 'n besondere mens, regtig 'n besondere mens, ja. Ja, ek het in my universiteitsjare, in die vakansies, getoer met Hendrik Hanekom, want my ouers wou mos nie gehad het, ek moes actrice word. Jy weet, Sandra, dit was die dag toe een actrice nie, om actrice te wees, nie een beroep was nie. Ek weet nie, mense dink nie aan of jy dit miskien vergeet. Jy kon nie assurantie kry, jy kon nie jou kar laat verassureer, enig iets. Dit was nie erken as 'n beroep. En ek was toegelaat om in my skoolvakansies te toer, saam met die Hanekoms. Het was wonderlike dag. En toe my man vir my vra om met hom te trou, het ek sê, nee.
Ik kom ons niet trouw, nee. Ik wil een actrice voor. Actrices toen zei hulle getrouwd is met de acteur. Kan je toer nie. Ja. Toen zei ze, maar ik zal nooit in jou pad staan, nie. Dat was toen mijn eerste overwinning geweest. En toen zei ze, nee, maar nee, ik kan niet met jou trouwen, want jij is een Skot. En als ik trouw in kinders het, zal een Afrikaans moet groot gemaakt worden. Toen hij heen gegaan en binnen 6 maanden Afrikaans geleerd. En toen een aand toe hy my weer kom haal, toen praat hy Afrikaans met mij tot mijn verbuistering. Toen zei nee, maar ik is nu tweetalig. Toen ik niet meer verskoning gehad om nie met hom te trouwen. Ik heb nou die dag ook een brief gelezen van haar. Toen denk ik, sjoe, ik het niet geweet dat jij dat sy ook baie swaar tyd gehad het. Nie. Ja, en sy het nooit raar genoem. Verwijs nie, sy het altijd haar waardigheid behou. Ja, haar charme, haar intelligentie. Ja, ja. Kom ons plant haar roos vir haar. En die hele mans moet het nou doen, want ek en Nina gaan net vir julle kyk. Bekie meenmeel. Jy het stijl dat. Ja, maar jy kan sien, hy weet van tuinmaak, nee? Ja, kom. Het ruikt lekker. Kijk, die mans weet wat hy doen. Min of meer, ek denk ons kan nog een beetje kompost dan. Ja, nog een beetje kompost. Ja, ja. Ja. Ik voel ze zich aan jou. En dit, maar niet dit. Ja. Dit lijkt beter. Ja. Oké, kan ik hem zo vasthouden? Ik zal hem veel vasthouden. Nee, nee, jouw ma zal niet daarvan gaan. Een skewe roos is niet voor haar mening. Ze moet een beetje vaststaan. Dat was hij. Hoe een naast. Hermine, jij mag niet. Op mij zie ik niet. Ja, dus die laatste herinnering. Herinnering. De mensen om haar onthouden. Ja, maar jullie kan komen kijken hoe groei. Ja, ons gaan ook water geven. Ja. Ons op een bankje zitten gesels. Ons in die eende. Dit is al lekker. Ons in die ganse. Ja, oppas net vir die swane wat broeis is. Hulle gaan daar ook groeien. Eiers lê hier so, weet. Daar gaan die proces gaan voort. Voort, dus recht. Ganse eende kultuur, who knows what comes next. Die kringloop. Gilbert, terwijl jy daar op jou knie is, sal jy asseblief die plaatje vir ons hier so voor. Hermine, dom is 15 Oktober is vandag. Hierdie species dag. Ja. As student het jy vir ons die mooiste story van die skepping vertel. Met moeite verkeerd verstaan en het aanvaar die gees waarin het vertel was. Daar word gesê dat toen die skepping voorbij was en die rustdag nou voorgeleid, was daar nog een beetje klei oor. En die skepper het, wat nie wou mors nie, die laatste stof gebruik en nog een paar mensies gemaakt. Hij was baie moeg. Hij het alles gemaakt, die see en die aarde en die dieren en alles. En hij was baie moeg aan die einde van die 6de dag. En hij maakte, hij skepte die paar mensies. En toen ze wegstapte, toen keek hij en hij denk, wel, dit was dan niet mijn beste nie. En hij roep hulle terug en hij sê, hoor, ek het julle gemaakt toe ek baie moeg was, maar ek gee julle iets baie speciaals. Julle mag kunstenaars wees. En ik denk dat het zo wonderlijk dat de mens met al jouw fysische gebreken wat mens mag hebben en alle problemen en dat hij niet opleiding kon gehad het of wat ook al niet, dat hij toch die passie heeft om die kunsten te bevorderen, te hanteren, te doen en te skepen. Ja. Want op een baie andere manier heeft baie van ons die geleentheid gekregen om kunst te skepen. Wat anders niet zo daar geweest het, als ze daar een beetje aansporing gehad het niet. Jullie mag maar kunstenaars wees. Yep. Baie groot procent. Baie, baie groot procent. Baie groot procent. Unforgettable, that's what you are.
forgettable. Though near or far, like a song of love that clings to me, how the thought of you does things to me never before. Has someone been more unforgettable in every way? And forevermore, that's how you'll stay. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable. Die wat baie dankie. Ek stem saam met jou, Niels was unforgettable. Absoluut. Ja. Dankie. Arnold, ek is baie bly dat jy ook hier vanavond is, want jy weet, Niels was vir my so baie in my lewe. Hy was 'n inspirasie. Hy was seker die een mens wat in my lewe en in my loopbaan vir my grense gestel het, maar nie soliede grense, maar waarbinne mens kon werk, waarbinne jy veilig gevoel het, wat jy geweet het hoe jy kon groei. Niels was 'n ongelooflike inspirasie. Ja. Nee, absoluut. En dit is my merkwaardig om te dink dat Niels het eindelijk een hele nieuwe ontwikkelingsproject begin nadat hy eindelijk afgetree het. Ja. En dit is waar ek hom eindelijk leer ken het in 2000, toe ek deel geword het van die Black Tie Ensemble wat hy saam met Mimi begin het en waar ek en Dewald mekaar ontmoet het. En vir 7 jaar het ek baie nou en intiem saam met hom gewerk en geleer en sy werksethiek aangeleer en geleer hoe om in die theater te werk, en met mense te werk, en vooral in die opera bedrijf. Niels het altijd gesê dat as jy opera wil doen, moet jy die komponis se idee en gedachte gaan navors. Jy moet gaan kyk wat het hy bedoel met die muziek, en dit moet jy oordra in jou gehoor. Ja, ja. En ek moet sê, behalwe dat hy my mentor was, soos jy sê, vir my ook, het hy my so baie geleer van die lewe, en selfs nadat hy afgetreed, het ek baie na hom toe gegaan vir raad, ons vriendskap het baie verdiep, en ek kon so lekker luister na sy stories, en sy verhale van reise, en van sy familie, en mense wat hy geken het, ongelooflik, dit was een van die baie snaakse goed was, toe ons begin werk het, en ons het in sy woonstel gewerk, ons het nog nie werksplek gehad, het hy partymiddag my laat sit, dan sê hy nie, ons moet nou eerst praat, en dit was nie noodwendig oor werk, en dit was oor allerhande goed, en onder andere resepte uitgeruim, en jare daarna, wat ons so besig geword het, het vir my, het ek my altyd gesê, ai, waar is die dag wat ons kon resepte uitruim? So, nee, Niels was regtig 'n besondere mens, 'n besondere theatermens. Absoluut. In wese en siel. Arnold, baie dankie daarvoor. Baie dankie. Ek wil nou hierdie rose vir Niels gee. Ek wou vir hom wit lelies kry, maar dit was onmoontlik die tyd van die jaar. Nee. In die Kaap kon ek hulle kry, maar nie hier nie. So, Niels, hierdie is vir jou. Met baie liefde van ons allemaal. Ons sal jou nooit vergeet nie. As iets snaaks op die vroeg gebeur het, dan was het vir my een tragedie, dat is my snaaks gewees. Ja. Sandra, ek weet nie, ek het nie nooit op, nie, ek sê ek het nooit werkelijk een nachtmerrie oomblikke beleef nie. Die ergste wat met my gebeur het, was dat ek voor die opening van die Staatstheater, toe het ons die Traviata gedoen. En daar was die tyd nie, ons het dier die nacht belig. Daar was net nie tyd nie, en toe ons so sit en kyk, toe hoor ek ernst, en ek hoor, toe sak die hele dekorstel so in mekaar, die boonste gedeelte. O nee. En ons open die volgende aand. O.
ons het recht gekregen. Onmiddellijk beginnen die mensen gebel, wakker gemaakt, wat gekom. Die kort aan elkaar kon slaan, gesoeis en stutte ingesit. En als man natuurlijk nou die story onder die zangers verspreid, die kort in elkaar geval van die derde bedrijf. Ja. Nou, zij moet haar verschijning maken daarboven. Hij moet zijn verschijning, boer zijn verschijning maken aan die kant. En op een groot moment dan moet die oude Germont inkom van boven af. In die dobbelhuis. Voor mij was het een nachtmerrie. Want daar kom je zangers van helemaal verkeerde kant te waar je niet trap hoeft te gebruiken. Schietelijk moet je hier zingen in die koor, kijk die kant toe. Ach, wie eindelijk die gehoor het niet raak gezien. Gezien niet, nie, gelukkig. Eindelijk niet. Thank you.